Mijn ante familie is van mij vanmorgen baie lekker om vir Henny terug te verwelkom. Hy was vir 'n tydjie op sabbatsverlof en dit was vir hom 'n baie diep geloofservaring en belewenis. Maar 'n woord wat my bybly van sy verhaal toe hy nou weg was, is die woordjie reis. En hierdie woordjie het ons geakkommodeer in ons gemeenteprogram en ons wil graag vanaand sommer net so 'n bietjie vir u vertel van die reis wat vir ons voorlê. Ek weet nie of jy 'n bietjie van jou reis wil vertel, die kollega, maar ons moet verseker vir die gemeente van ons geloofsreis vertel wat wag. Ja, nee, verseker Janie, baie dankie. Dit is heerlik om weer terug te wees in die gemeente. Ek en Natalia het 'n wonderlike voorreg gehad om ver paaie te reis. Daaroor sal ek later self, ek dink, 'n langer videoetjie wil maak. Maar meer opgewonde oor dit wat vir ons nou voorlê van die 15 Augustus af. Ek sien baie uit daarna. Reg so, Henny, jy sal onthou dat ek en Matilda en Stefanie en Danny so rukkie terug met u gepraat het oor so 'n bietjie begin praat het oor die reis. En jy sal onthou dat ek toe die opmerking gemaak het dat die Here met sy in hierdie moeilike tyd op reis was. Dat hy ons nuwe werklikhede gewys het en gesensiteer het vir nuwe werklikhede. En dit het nou 'n resultaat verander van 'n reis wat vir ons almal voorlê. En ek het gewonder of jy nie 'n bietjie van die reis en die verskillende stasies waar ons gaan stop vir die gemeente van familie van Suid wil vertel nie. Nee, sekerlik Janie. Een van die wonderlike plekke waar ons kon kom was in die Wildtuin waar my ma altyd op ons reise in die elke dag se reis in die Wildtuin vir ons altyd herinner dat daar stasies in die lewe en ek dink ons wil half sê vir al die gemeentelede, ons gaan ook in hierdie tyd het ons soort van 4 stasies waarby ons moet verbykom elke week. En ons begin in die oggende natuurlik nou elke sonoggend begin ons saam so 8:50 10 voor 9 vir 9:00 en dan kom kuier ons, kom ontmoet mekaar in die erediensruimte en dan reis ons saam met die psalms. Ons gaan 'n reis saam met die psalms reis. Waarop ons op 3 belangrike bewegings in die psalms fokus om te beweeg van oriëntasie waar ons dalk nou dalk was ons bevoorreg geweest om nog nie siek te wees nie. Ons jy's gesond en heel. Maar dan gebeur daar 'n insident of daar gebeur COVID of wat ook al gebeur en jy word gedisoriënteer ten opsigte van dit wat alles vir jou mooi vas en seker was. En dan gebeur daar ook weer 'n reis wat jou lei na heelheid of heroriëntasie. So dit is ons eerste stasie in die oggende. En dan Janie, is ons natuurlik by mekaar ook in die aande oor 'n baie lekker en ek dink 'n uitdagende maar so nodige geestesgesondheidsgesprekke in die aande. Vertel 'n bietjie daarvan. Ja, ons het die afgelope tyd 'n baie nood opgetel. Ek het in my opname oor die aandienste het ek melding gemaak van gesprekke wat ek gehad het met baie kundiges die afgelope tyd. En dit het onder my aandag gekom dat veral die jonger generasie oor spesifieke temas, byvoorbeeld oor depressie en angs en trauma en eensaamheid en woede, as van die temas wat ek nou maar net noem, sukkel en dat ons nodig het om ons lidmate daaroor te bemagtig. En daarom het ons kundige vriende genooi wat saam met ons in die aande bietjie gaan optree en saam met lof en aanbidding hier in ons Cup of Life die geleentheid gaan afskop, maar lidmate en ook besoekers wat vir ons gaan op 'n manier prakties bemagtig om hierdie temas aan te spreek. So dis vir voorwaarde voortreffelike stasie om by te stop, want jy gaan nie hier weg op verder op jou reis as jy nie bemagtig voel. Nee, wonderlik Janie, en ek dink ons wil net weer vir al ons tieners uitnooi, vir al ons tieners om hierdie temas te kom bywoon. Ek sien net en ek hoor net elke dag hoe donker hulle omgewing geword het, hoe kwaad hulle dikwels is oor verlies wat hulle beleef, oor dinge wat hulle ontneem word. En die graad 7 is nie eens rugby gespeel hierdie jaar nie. Hou dit toe dat ons nou nie langer daarmee so swaar trek nie, maar ja, ons wil julle uitnooi, kom gesels daaroor, kom praat daaroor, ventileer daaroor. En natuurlik mag ons nie reis sonder vriende nie. Ons het daar in die Wildtuin net weer gesien hoe bevoorreg ons is om hartsvriende te kan hê. Mense met wie ons diepste vrese, bekommernisse, vreugdes kan deel oor jare heen. En ek is van die oortuiging dat ons nie hierdie reis van 6 weke in Kasi Suid hierdie jaar mag reis sonder
dat jy nie reisgenote saamnooi nie. En ek wil elke lidmaat uitdaag. Weet jy, dit kan 3 of 4 gesinne wees, dit kan 3 of 4 mense wees. Dit kan net jy wees, maar tog nie, dalk nie net alleen jy nie asseblief. Kry vir jou 'n maat, kry vir jou 'n vriend wat saam kan reis. En as jy wil seker maak dat jy die inligting kry wat daar ook in die week beskikbaar is vir gesprekke of die gespreksessies, dan moet jy asseblief registreer. En ons sal weer vir julle die link stuur na die inskrywingsvorms toe. Maak seker dat julle registreer, maak seker dat julle die materiaal, die gespreksmateriaal kry wat regtig vir jou baie prakties is en eenvoudig is, maklik om te volg, maar lekker is om saam mee te gesels en bring jou vriende saam op hierdie reis. En Jannie, praat jy dan nou oor die laaste deel van ons reis, die besondere deel van om voor God te wees? Dankie Jannie, weet jy, ek wil net sê dat die het is interessant, dat is jy na die hoofmerkers in die DSM-5 kyk, wat die klassifikasiesysteem vir psigiatriese siektes is, dat die woord wat die meeste voorkom by elkeen van die siektes is die woord isolasie. En dit sluit sommer maar net aan by wat jy nou gesê, dat dit nodig is dat ons juis deur middel van sosiale media of ons digitale platform, as ons nie andersins by mekaar kan kom nie, juis vriende en familie moet kry om mee saam te reis. Maar is ook nodig dat ons stil raak. Ons het die afgelope tyd geweldig baie as leiers ook geleer dat dit nodig is om by hierdie vierde stasie op 'n baie meer gereelde basis te stop. Jy sal nou onthou dat ons huidiglik met ons woensdag meditasies met u gesels het van uit verskillende plekke waar ons opgeneem is, ons 3 leraars, maar dit het vir ons baie duidelik geword dat ons lidmate 'n baie diep behoefte het om stil te raak. Ons gebedspan het ons baie daarmee gehelp in die eredienste, maar ons wil graag 'n halfuur skep in die week. Dis nie lank nie, dis van 7:00 elke woensdag aan tot 7:30, waar ons dan deur middel van musiek, stilte en die lees van die woord van die Here wil hoor wat sê die Here van ons en wat vra hy van ons. Vereers gaan ons in ons erediensruimte by mekaar kom, en nie want ons is maar net so sensitief en versigtig vir hierdie gevaarlike virus as wat ons kan doen. Later sal ons bietjie na ons meer intieme ruimte van die kapel beweeg as die virus pad gegee het, want ons glo dit gaan. Maar ons wil juist binne hierdie stilte medium in die teenwoordigheid van die Here regtig hoor wat hy vir ons wil sê. So u sal 'n baie meer stiller halfuur ervaar as wat jy byvoorbeeld in ons meditasies van Woensdae beleef en ervaar het. Hierdie meditasies van Woensdae val dan weg. Sondag aand se toerustingsgeleentheid word Woensdag gebeeldsend, maar ons wil u dan juist nooi om op 'n Woensdag aand by hierdie vierde stasie saam met ons aan te doen op 'n tasbare, sigbare, teenwoordige manier en ons erediensruimte by die kerk te kom om 7:00 dan net vir daai halfuurtjie saam met ons stil te word. So het redelik baie navorsing gedoen oor hoe ons dit kan doen, hoe ons dit kan regkry, maar ons is ook al goed bemagtig deur ons gebedspan om hierdie vierde stopplek goed onder die knie te kry. Ja nee, dit klink wonderlik en ek sien met verwagting uit na wat die Here vir ons as reisgenote, ek en jy ook saam in hierdie tyd, glo ek, kan leer en kan ons mee kan toerus en ook kan heel maak, want ek het net weer beleef op my reis so deur die land heen, klomp dinge gesien wat stikkend is, maar ook weer binne verhoudings gevoel toe ek thuis kom, dat mens heel word, omdat jy in 'n verhouding is met die natuur, 'n verhouding staan met God, 'n verhouding met mekaar, daar is heelheid, daar is heling, daar is genesing. Wat 'n voorreg, sien uit. Ja, Dominee Jonet in sy laaste woensdag meditasie het hy die opmerking Coram Deo gebruik, wat eintlik voor die aangesig van God in Afrikaans vertaal kan word vanuit die Latijn. En as jy nou mooi kyk na al 4 ons stasies, help elkeen van hierdie stasies ons om voor die aangesig van God op 'n tastbare, sigbare, werklike manier sommer net weer iets nuuts oor jou eie persoonlike geloofsreis te leer. Ek kan nie wag om saam met jou en John en die res van die gemeentespan en leierspan hierdie reis te onderneem. Ja, toe, lekker slaap en pak uit tasse. Ons is reg.